Ons Vader in die hemel, Here, ons bely vanaand dat U vir ons goed is. Here, ons kom voor U en ons besef ons afhanklikheid en ons erken dit, Here, dat ons nie uit onsself uit in staat is om U woord te verstaan nie. En daarom vra ons dat U deur U Gees ons nou sal help, dat U ons dieper in die waarheid van die woord sal inlei. Here, dat U dit vir ons sigbaar sal maak, wat U ook in hierdie verse vir ons wil laat verstaan, en dat dit in ons lewe, o Vader, ook 'n verandering sal bewerk tot eer van U naam. Here, ons dankie vir die voorreg wat ons het om vir 'n tweede keer in hierdie dag U naam te mag aanroep. Here, dat U ons bewaar het so ver en dat U vir ons weer eens die voorreg gee om hier by mekaar te kan wees. Here, ons vra dat U ons sal help en help ons om U te verheerlik. Ons bid al hierdie dinge om Christus ontwil. Amen. En ons gaan saam lees uit Psalm 145. Nou gaan nie die hele Psalm preek nie. Ons gaan net tot by vers 13 gaan. Vers 14 tot vers 21. Wat Dawid doen is, hy draai die Psalm op. Alles wat hy van vers 1, hy draai hom om. Alles wat hy van vers 1 tot 13 gesê het, sê hy nou net weer van agteraf terug. So ons gaan net tot by vers 13 gaan vanavond, en ek sal net 'n opsomming gee van die res van die verse. Daar's te veel in die Psalm om net een preek daaroor te maak. Mens gaan dinge afskeep. So luister saam die woord van die Here. 'N loflied van Dawid. O my God, o koning, ek wil U verhoog in die naam loof vir ewig en altyd. Elke dag wil ek U loof en die naam prys vir ewig en altyd. Die Here is groot en baie lofwaardig en sy grootheid is ondeurgrondelik. Die een geslag prys U werke by die ander en hulle verkondig U magtige dade. En hulle sal spreek van die krag van U vreeslike dade en U grootheid wil ek vertel. Hulle sal die gedagtenis van U grootte goedheid laat uitstroom en jubel oor U geregtigheid. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Die Here is vir almal goed en sy barmhartigheid is oor al sy werke. Al die werke loof U, o Here, en U gunsgenote prys U. Hulle maak melding van die heerlikheid van die koninkryk en spreek van die mag om aan die mensekinders sy magtige dade bekend te maak en die glansryke heerlikheid van sy koninkryk. U koninkryk is 'n koninkryk van alle eeue en U heerskappy duur deur al die geslagte. Die Here ondersteun almal wat val en hy rig almal op wat neergebo is. Die oë van almal wag op U en U gee hulle hul spys op die regte tyd. U maak U hand oop en versadig alles wat lewe met welbehaag. Die Here is regverdig in al sy weë en goedgunstig in al sy werke. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Hy vervul die wens van die wat hom vrees en hy hoor hulle opgeroep en verlos hulle. Die Here bewaar almal wat hom vrees. Die Here bewaar almal wat hom liefhet, ekskuus, maar hy verdelg al die goddelose. My mond sal die lof van die Here uitspreek en laat alle vlees sy heilige naam loof vir ewig en altyd. Net tot sover die woord van die Here. Nou, gaan net vir julle sê wat die tema vanavond is. Ek hou nie daarvan om 'n tema te kies nie, so die tema kom uit die teks uit. Die tema is die aanbidding van 'n groot en 'n goeie koning. Dis wat ons in die teks leer, die aanbidding van 'n groot en 'n goeie koning. Net so 'n bietjie agtergrond oor die psalms wat ons dalk nie altyd verstaan nie. Die psalms is in 5 boeke opgedeel. So ons lees hom net as een psalm, maar hy het 5 boeke onder afdelings. En in hierdie boeke is daar heeltyd 'n daar's 'n opwerk na 'n koningskap toe. In die eerste paar boeke word daar heeltyd verwag dat daar 'n koning moet kom en ons lees van Dawid die koning wat sou kom. So in kort, ek gaan nie veel daaroor sê nie, maar die psalms as dit gelees word, werk by ons 'n koninkryksverwagting of 'n koningverwagting. As die psalms lees, dan hoor ons iets daarvan. Nou, van psalm 145 tot psalm 150 is die loflied. Dis die gedeeltes waar die koning uiteindelik op die troon sit en nou word hy geprys vir wie hy is. So is dit belangrik om dit te sien, om dit in gedagte te hou. So die psalms was ook opgestel in 'n tyd van ballingskap.
Dis toe die ouens die psalm saamgestel het. Dis nie in 'n tyd gewees waar koning Dawid op die troon was nie. Daar was nie in daardie tyd 'n koning op die troon in Israel nie. So die psalms is saamgestel om hierdie verwagting by ons te skep, dat daar 'n koning moet kom. Nou, psalm 145 is duidelik 'n loflied. Vers 1 sê dit. 'n Loflied van Dawid. So ons hoef nie te debatteer oor dit of te wonder nie. Dit is 'n loflied. So die hele lied is met ander woorde geskryf om God te besing. En ons gaan sien hoe Dawid dit doen. Nou die vraag is net, ons sien as 'n loflied, maar 'n loflied spesifiek oor wat? Kyk wat sê vers 1. O God, o koning. Soos 'n loflied oor die koning. Dis waaroor dit gaan, die koning wat heers. Dis waar hierdie loflied gaan. So die psalms gaan nie in wese oor koning Dawid nie. Dis nie die primêre fokus van die psalms nie. Die psalms se fokus is primêr koning Jesus, Christus. Dis die fokus van die psalms. Dit gaan oor iets om ons iets van hom te leer. So Christus as ons koning. So die psalm of die loflied gaan met ander woorde oor wie Christus is of wie God is en tweedens wat hy gedoen het. Dis die opsomming van die psalm, van veral hierdie psalm, maar die boek van die psalms oorkoepelend. Nou nog 'n belangrike punt is, hierdie is nie 'n klerekas psalm nie. Dis nie 'n psalm wat jy lees en dan hou jy dit net vir jouself nie. As hierdie psalm gelees word, ek sou net tot by vers 13 gegaan het, maar ons het die hele psalm gelees. Dis wat die psalm doen. Die psalm is 'n psalm wat mense hart warm maak vir die Here, vir wie hy is. En dit kom uiteindelik in mense mond na vore, uit mense mond uit. So dis nie 'n psalm wat verborge kan bly nie. Hoekom nie? Want dit gaan primêr oor Christus, oor die verlossingswerk van Christus. Nou gaan hier net kort verduidelik. Ons moet verstaan wat Christus kom doen het. Nou, ons gaan vanaand nagmaal vier hier agter. En ek dink almal van ons wat vanaand hier sit, verstaan wat Christus kom doen en die verlossingswerk van Christus, dat die mens wat in die tuin gesondig het, ontbreek die geregtigheid van God. 'N Onheilige mensdom kan nie voor 'n heilige God kom nie. Ons het dit al gehoor. En dan kom Genesis 3:15, die moederbelofte, dat die Here beloof, hy sal 'n verlosser stuur. En ons weet dat daardie verlosser is Christus. Hy is die een wat sou gekom het. Nou, hy het nie gekom omdat ons so oulik was nie. Hy het nie gekom om te afgekyk het en gesê, Jesus, hierdie is 'n klomp nice mense, ek hou van hulle, kyk hoe mooi werk hulle met mekaar, kyk hoe mooi aanbid hulle my, ek gaan hulle kies vir myself nie. Dis nie wat gebeur het. Die Here het gekyk na ons in ons sonde. Romeine 5 is duidelik. Toe ons nog sondaars was, het God sy liefde daarin betoon dat hy vir ons sy seun gestuur het. Toe ons nog sondaar was, so nie omdat ons oulik was nie. Ons moet dit besef. Nou as ons die verlossingswerk in gedagte hou van Christus, wat is die reaksie wat dit dan by ons moet uitlok? Want nou is 'n spesifieke reaksie. Ons kan nie koud staan teenoor dit nie. Wat lok dit by 'n kind van die Here uit wat die gees van God het? Wel, 'n loflied. Dit wat Dawid van praat. Dis wat vers 1 van praat. Dit wek by die kind van God 'n begeerte op om God te aanbid. En ons gaan dit nou sien. Nou kyk wat doen Dawid. In hierdie verse bars hy in 'n loflied uit, want hy het koning Jesus in gedagte. Hy het die koning van die heelal in gedagte. En daar's 'n gepaste reaksie wat hy het. Kyk vers 1. Vers 1 sê: O my God, o koning, ek wil u verhoog en u naam loof vir ewig en altyd. So die doel van hierdie psalm, volgens daai vers, is om ons te dryf tot aanbidding. As ons besef hy is God en hy is koning, dan wil ons hom verhoog. Dit dryf ons daartoe. Nou, soos ek klaar gesê het, ons gaan net tot by vers 13 gaan. Ons gaan nie die hele psalm vandag kan behandel nie. Nou, sien julle ook voor elke vers, is daar Hebreeuse letter, Alef, Bet, Gimel, Dalet, dan gaan hy tot aan by die einde. Nou, waarvoor is dit daar? Ons noem dit 'n argrostiese psalm, 'n alfabetiese psalm. En ek dink dis, baie van die kommentare sê dit ook, en ek dink dis belangrik. Dawid is besig om God se lof te besing. En wat doen hy? Hy gebruik die hele alfabet. Al die woorde in sy arsenaal. Skraap hy by mekaar om God te loof. Dit leer ons iets van die grootheid van God. Romeine 11 van vers 31 en aan sê dit baie duidelik vir ons. Julle kan dit self gaan lees. So as ons God aanbid,
moet ons alles wat ons is en wat binne ons is, inspan om dit te doen. Dit is nie 'n halfhartige ding nie, dit is jou hele wese wat ingespan word tot aanbidding van God. So die heerlikheid van God is so groot, dat Dawid die hele alfabet moet gebruik. Nou ja, dit was ook gewees, dat hulle dit makliker kon memoriseer. So dit is net iets wat die kommentaar uitleg. Nou ons gaan kyk na drie dele, hierdie psalm. Die eerste ene gaan wees, dat die Here ons groot koning is, dis vers 1 tot 7. Die tweede deel is, dat die Here ons genadige koning is, vers 8 tot 10. En die derde deel, dat die Here ons heerlike koning is, vers 11 tot vers 13. So die eerste deel, die Here is ons groot koning, vers 1 tot 7. Kyk nou vers 1 en 2. Ons het klaar vers 1 gelees, wat hy sê, is 'n loflied, hy wil die naam van die Here verhoog, en dan sê vers 2, elke dag wil ek u loof en u naam prys, vir ewig en altyd. Nou in vers 1 en 2, gebruik Dawid drie werkwoorde, om iets te sê van God. Hy bars uit in loflied, en hy gebruik drie werkwoorde om te beskryf. Die eerste een is, ek wil u verhoog. Nou die woord verhoog wat daar gebruik word, is dieselfde woord wat gebruik was in Genesis 7 vers 17, toe die waters oor die aarde gekom het en dit het die ark laat opstyg. Dit het die ark hoog gemaak. Dis dieselfde woord wat gebruik word in Jesaja. Ek gaan dit net vir julle lees, Jesaja 40. Selfde Hebreëse woord. Jesaja 40 vers 9. Hoor wat sê hy daarso? Hy sê, O Sion, verkondiger van goeie boodskap, klim op 'n hoë berg, o Jerusalem, verkondiger van goeie boodskap, hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie, sê aan die stede van Juda, hier is julle God. Sien julle, hy sê, hef op. So die idee wat hy met hierdie woord verhoog probeer deurkommunikeer is, om iemand lof toe te skryf. Om te erken dat daar een is wat hoër is as jy. Dis wat Dawid sê, Here, u is groter as ek. So wat hy indirek doen is, hy staan net terug en aanskou God vir wie hy eintlik is. Want God is verhewe bo ons. Hy is verhewe. Nou sien julle dat hy ook in vers 1 noem hy hom o koning. Nou let wel, hy sê nie, die Here is God en 'n koning nie. Nee, hy sê die Here, hy sê o koning, dis absolute stelling. Hy is die koning, daar is nie nog 'n koning naas God nie. So hy is met ander woorde, besig om te bely, Dawid is besig om te lei, Here, ek is wel die koning van Israel, maar u is die koning. Dis wat hy sê, die Here is die koning van konings. So hy skryf aan God grootheid toe. Hy is besig om hom te verhoog. Die tweede werkwoord wat hy gebruik is, loof. Hy sê daar, nie net ek wil u naam verhoog nie, maar ek wil u loof vir ewig en altyd. Nou die naam, die woord loof in Hebreëus beteken doeteenvoudig om te seën. Dis om te seën. So dit beteken iets anders as ons vandag daarvan verstaan, want daai tyd het name betekenis gehad. So wat dit beteken het is, of wat Dawid hier sê is, as hy na God kyk, dan sien hy eienskappe van God, wat pas by die naam van God. En hy vat daai eienskappe, die goedheid, die getrouheid, die liefde, die genade, die regverdigheid van God, al die eienskappe. En hy kyk daarna en hy sê, Here, hierdie dinge pas by u. En ek wil u naam hier oor seën. Ek wil u loof oor dit, want dit is gepas om dit te doen. So dis wat Dawid sê. Hy wil God loof oor hierdie eienskappe by God pas. Dis wat hy doen. So wat leer dit ons? As ons God reg wil aanbid, moet ons hom nie aanbid vir wie ons wil hê hy moet wees nie, maar ons moet hom bid vir wie hy is. Hy is God. So ons moet nie die God van ons verstand aanbid nie, ons moet die God van die Bybel aanbid, nie ons eie drogbeelde nie. Nou dis wat Psalm 103 sê. Psalm 103 begin so, hy sê daar in vers 1, Loof die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. So wanneer Dawid na God kyk en hy sien hierdie eienskappe, dryf dit hom tot 'n loflied, om die naam van God te loof. Nou die derde woord wat hy gebruik is in vers 2. So nie net wil hy die Here verhoog en die Here loof nie, hy sê in vers 2, elke dag wil ek u loof en die naam prys.
Hy by die naam van die Here prys. Nou wat dit beteken om iemand te prys is om waardering uit te spreek vir daardie persoon. So wat Dawid sê is, as ek na God kyk en ek sien die eienskappe van God, want dis waar hierdie psalm gaan, wat is die reaksie wat het by Dawid uitlok? Here, ek prys U vir wie U is, want U is dit waardig. As hy kyk na die goedheid van God, dan prys hy om vir dit. As hy kyk na die regverdigheid van God, dan prys hy om oor dit, want dis gepas. So Dawid prys God, nie net met die hele alfabet nie, maar ook met hierdie drie woorde, wat in die alfabet is. Hoekom doen hy dit? Want God is perfek. God ontbreek, daar ontbreek niks aan God se eerlikheid nie. Nou, dis drie werkwoorde, verhoog, loof en prys. Maar hierdie drie werkwoorde is ook in die teenwoordige tyd geskryf. En dis belangrik om dit te verstaan. Al wat dit beteken is, dis 'n aksie wat nou gebeur en wat aangaan vir ewig, elke keer, elke dag, elke oomblik. Nou vir die wat nie van grammatika hou nie, Vers 2 is baie duidelik daaroor. Vers 2 sê dit, elke dag wil ek U loof en U naam prys. So jy het nie nodig om grammatika te ken om daai raak te sien. Dis 'n aanhoudende aksie. Dis wat Dawid doen, as hy God aanskou, dan dryf dit om. Nou, ons moet ietsie uitleer. As ons nie doelbewus gaan wees oor aanbidding nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Aanbidding kom nie net vanself nie. Hoekom nie? Want is teen ons vlees. Aanbidding is 'n doelbewuste aksie. Dis 'n verbintenis wat jy en God, jy voor God maak, dat jy hom sal aanbid. Jy besluit maandag al, ek sal volgende Sondag weer hier wees om God te aanbid. Dis 'n doelbewuste ding. Dit val nie uit die lug uit nie. Nou vers 3 sê, die Here is groot en baie lofwaardig en sy grootheid is ondeurgrondelik. Nou, ek gaan nie te veel daaroor sê nie, want wat kan ek daaroor sê? Die vers sê, dis ondeurgrondelik. Dis wat Romeine 11 ook sê. Dis Job 28, gebruik hier die beeld van 'n myn. Hy sê, jy kan na jylle myn, leeg myn, allerhande edelgesteente uithaal, in vergelyking met die wysheid wat van God afkom, is dit nutteloos. God is ondeurgrondelik. Sy goedheid is groter as wat ons kan met ons verstand verwerk. Nou, ons lewe in 'n tyd waar selfbeeld opgehemel word as die eienskap wat 'n kind of 'n persoon moet besit om iets in die wêreld te beteken. Ons hoor dit baie, uit 'n goeie selfbeeld. Nou, ek dink nie dis wat die Bybel leer nie. Die Bybel leer as jy 'n te goeie selfbeeld het, as jy 'n trots hart. As jy te veel van jouself dink. Die Bybel leer ons, ons moet 'n goeie godsbeeld hê. Ons beeld van God moet reg wees. Hoekom? Want ons godsbeeld vorm ons selfbeeld. As ons reg God aanskou vir wie hy is, dan vorm dit hoe ons onsself sien. God is groot, die mens is klein. Maar die mens wat na homself kyk, sê nee, die mens is groot, God is klein. Dit werk nie so nie. Die Bybel moet ons godsbeeld vorm en ons godsbeeld vorm dan ons selfbeeld. So dis hoe dit werk, dis nie anders om nie. Dit is ook belangrik, ons godsbeeld vorm nie net ons selfbeeld nie. Selfbeeld is iets wat ons nou kan wegsit eers. Ons godsbeeld bepaal ons aanbidding. Dis hoekom dit belangrik is. As jy lae denke van God het, het jy lae aanbidding. Maar as jy hoë denke van God het, dan styg jou aanbidding. Dis hoekom ons hoë denke van God moet hê. So ons selfbeeld kan maar so 'n bietjie op die agtergrond geskuif word. Sal nie skade lei nie. Ons godsbeeld moet ons nie vergeet nie. Nou, jou aanbidding wys vir die mense om jou wat jy dink van God. As jy 'n lae vorm van aanbidding het, is dit duidelik dat jy 'n lae prentjie van God in jou kop het. Maar as jy hoë aanbidding het, is dit omdat jy 'n hoë godsbeeld het. Sien julle dit raak? Nou vers 4 sê dan, die een geslag prys die werke by die ander en hulle verkondig u magtige dade. Sien julle die verpligting van die ouer geslag om die jonger geslag te leer? Die verpligting van hulle wat ouer is as die wat jonger is om vir hulle iets te sê oor God. Dis wat die teks sê. Die een geslag prys die werke van God by die ander. Maar let net gou mooi op. Sê die vers, die een geslag vertel van die werke van God aan die ander geslag. Of wat sê die vers? Die een geslag prys die werke van God.
Hierdie is nie 'n blote, kom sit my seun dat ek jou sê wie God is nie. Dis nie net 'n vertel nie, dis om God te prys by jou kinders. Om jou kind te laat besef of jou kleinkind, of jou agterkleinkind, om sit hier by oupa, by ouma, by ma of pa, dat ek jou bietjie vertel hoe goed en hoe groot en hoe regverdig is God. Prys die Here by hulle. Dis wat daai vers sê. En ons mis dit. Ons dink ons moet hulle net kopkennis gee van wie God is. Dis nie wat die teks sê nie. Ons moet God prys by hulle. Hulle moet met ander woorde in ons lewe kan sien in hoe ons praat met mekaar, hoe ons leef met mekaar, hoe ons interaksie met mekaar het, dat ons God aanbid. Ons lewens moet God prys. Dis hoe ons die een as die een geslag by die ander geslag God prys. In vers 5 tot 7 gaan dan aan en in vers 5 tot 7 beskryf Dawid sy doelbewuste besluit om te dink oor wie God is en om dit nie vir homself te hou nie. Dis vers 5 tot 7. Hoor wat sê hy? Ek wil spreek van u glans. Hoor hy sê ek wil dit doen. Dis 'n voorneme. Ek wil spreek van u glans en u heerlike majesteit en van u wonderbare dade. En hulle sal spreek. So die voorneme gaan oor in aksie. Hulle sal spreek. Van die krag van die vreeslike dade en die grootheid wil ek vertel. Hulle sal die gedagtenis van u grootte goedheid laat uitstroom en jubel oor u geregtigheid. Nou sien julle dat vers 7 sê, hulle sal jubel oor die Here se geregtigheid. Hy sê nie daar dis iets wat flou is nie. Hy sê die geregtigheid van die Here sal wat doen? Dit sal uitstroom. Kyk daar in vers 7 se einde. Hulle sal die gedagtenis van die grootte goedheid laat uitstroom en jubel. Dawid sê nie, ek gaan die kraantjie so stadig oopmaak en bietjie van God sê nie. Ek sal bietjie hom prys nie. Nee, wanneer God werklik waar woning deur sy gees in ons harte maak en ons 'n warm hart gee vir die eer van God, dan bewerk dit 'n lewende fontein. En die Spreukeboek is duidelik, uit die oorvloed van die hart spreek die mond. So as God in jou hart 'n werk begin het, kom dit by jou mond uit. Dis nie 'n gedrup nie, dis 'n stroom. Dis 'n fontein. Dis iets wat uitstroom. Dis iets wat met ander woorde nie gekeer kan word nie. Dis die beeld wat hy probeer. Nou die tweede punt is dat die Here ook ons genadige koning is, vers 8 tot 10. Hy is ons genadige koning. So nie net is hy ons groot koning, wat in staat is om die wat hom nie aanbid nie te verpletter en te vernietig nie. Hy is nie net dit nie. Hy is nie net in staat om die wat in opstand kom teen hom helemaal te verdoem nie. Hy is ook ons genadige koning. Vers 8. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Nou waar laat daai vers julle dink? Onthou julle Eksodus. Eksodus 34. Toe Moses op die berg klim. Hoor wat sê hy daarsop in vers 6. Eksodus 34 vers 6. Selfde woorde. En toe die Here by hom verbygaan by Moses, het hy geroep: "Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou." Dis dieselfde woorde. Dawid is nie besig om iets nuuts hier te leer nie. Ons het dit reeds voorheen al gehoor. Dit is belangrik om dit te besef. Nou vir die wat nie weet nie, daai woordjie, die Here is lankmoedig en groot van goedertierenheid. In die Hebreëus is dit nogal 'n redelike snaakse woord wat hy gebruik. Dalk het julle dit al gehoor. Die letterlike vertaling van die Here is lankmoedig is die Here se neus is lank. Dis wat in die Hebreëus staan. En wat hy bedoel daarmee is, hy skryf in die Joodse konteks, ons moet dit onthou. Die Jode het lang neuse, julle het dit seker al gesien. Nou as 'n Jood kwaad raak, vat dit lank vir die punt van sy neus om rooi te word. So wat hy sê is, die Here se neus is lank. Dit vat lank vir hom om kwaad te word. Hy is lankmoedig. Dis die beeld wat gebruik word. Dis 'n snaakse beeld. Maar hulle sou dit verstaan het. Ons verstaan dit nie altyd nie, want ons ken nie die agtergrond in daardie tyd. Ons sien julle dat vers 8 en dit wat in Eksodus staan is dieselfde. Die Here is genadig. Sien julle nie daai sê, hy sê nie die Here sal dalk genadig wees nie. Hy sê genadig en barmhartig is. Dis 'n absolute stelling. Dis 'n feit. Nou daar is sekerlik geen plek of tyd in die geskiedenis gewees waar hierdie vers, hierdie feit duideliker afgeskilder was in die gebeurtenisse op Golgotha. Die feit dat God sy seun gestuur het,
Dis waar sy genade, sy regverdigheid, al hierdie kenmerke van God, 'n hoogtepunt bereik het in hoe dit vir ons sigbaar geword het, in Christus. Nou dit maak vers 9 nog ongeloofliker, want lees wat sê vers 9. Vers 9 sê dan, die Here is vir almal goed. Die Here is vir almal goed, en sy barmhartigheid is oor al sy werke. Nou hoe kan die Here vir almal goed wees? Is hy met ander woorde vir die sondaar ook goed? En die antwoord is ja. Ek gaan nou verduidelik wat ek daarmee bedoel. Want die vraag is, hoe kan het goed wees dat God mense hel toe stuur? Want onthou die Bybel leer dit. Nou hier is iets wat ons moet verstaan. Wat doen ons met 'n dief? Ons gooi hom in die tronk. Wat het hulle gedoen met iemand wat moord gepleeg het in die Bybel? Hulle het sy lewe geneem. Wat het jy gedoen met iemand wat egsbreek gepleeg het, wat die wet van God oortree het? Doodstraf. Is dit verkeerd? Nee, dis regverdig. Dis wat die Bybel leer. Nou wat het ons gedoen? Ons het teen God gesondig. So wat is die regverdige straf wat ons moet kry? Ons het al daai gebooi oortree. Dood. So is dit vreemd dat God ons nie hel te stuur nie? Ja, dis vreemd. Dis nie snaaks. Dis nie 'n vreemde idee dat die Here sommige mense hel te stuur nie. Dis regverdig. Dis wat ons almal sou dink moet gebeur. Dis vreemd dat God mense red. Nou die wêreld het dit omgedraai. Dis vreemd dat God mense red. 'N regverdige God. Hoe kan hy mense red? En dis hoe Christus inkom. Deur sy seun te stuur, kan hy sy regverdigheid en sy genade by mekaar uitbring. Dit is belangrik om dit te besef. So sonder Christus is daar nie hoop nie. Sonder hom is daar nie hoop nie. So ons sien, niemand verdien redding nie. Niemand verdien dit. So die feit dat ons vanaand die nagmaal kan vier, die feit dat ons hier kan bely, ons is kinders van God, is nie oor ons het verdien het nie. Is nie oor ons oulik is nie. Wat is dit? Is die genade van God. Dat hy na ons gekyk het. Dat hy na ons gekyk het, nie ons na hom nie. Verstaan julle hoekom die werk van Christus so ongelooflik is? Want hy het nie oulike mense kom red nie, hy het sondaars kom red. Nou vers 10 sê dan die volgende, al die werke loof u o Here en u gunsgenote prys u. Nou in vers 10 kom vers 8 en 9 tot 'n hoogtepunt. Sien julle hoe dit gebeur? Hy sê God is genadig en die Here is goed vir almal en dan sê in vers 10 al die werke loof u. Dis die reaksie wat met ander woorde gepas is wanneer ons die genade en die werke van God aanskou. Ons prys hom daarvoor. Dis wat Dawid doen, hy doen dit heeltyd. So as die Here se werke of al die Here se werke loof hom deur net hulle blote bestaan. Die skepping loof die Here deur die feit dat die skepping is. Hoekom? Die Here bereik vir homself lof daarin voor. OK, maar dit moenie ons passief maak en sê, OK, wel, die Here sal homself eer voorberei, ek kan maar agteroor sit. Nee, daar's ook 'n hartlike lof wat ons aan die Here bring. Hoekom? Wanneer ons sy genade aanskou, dan dryf dit ons. Dit dryf ons tot aanbidding, wanneer ons sien wie God is. Nou, vers 10 sê, hy praat van die gunsgenote van die Here. Wat is 'n gunsgenoot? Dis iemand in wie se oë jy as iemand wat laer is as daardie persoon guns gevind het. Dis 'n gunsgenoot. Die woord is baie duidelik. So wat hy hier sê is ons is God se gunsgenote. Hy het na ons gekyk en hy het 'n welbehae in ons gevind. Nie ons het na hom gekyk en gesê Here, ons is oulik, red ons nie. Nee, hy het na ons gekyk. Ons is sy gunsgenote. So om dit in maklike taal te sê, die gunsgenote is die wat God gekies het. Nie hulle wat God gekies het nie, die wat God het hulle gekies. God is die aktiewe persoon. Die wat God gekies het. Nou wat doen hierdie gunsgenote? Sien julle daar in vers 10? Hulle loof die Here en hulle prys die Here vir sy werke. Maar sien julle dat hom nie net prys vir wat hy gedoen het nie? Die vers sê net hulle prys hom vir sy werke nie. Hy sê al die werke loof u o Here en die gunsgenote prys u. Hulle loof hom ook en hulle prys hom ook vir wie hy is.
Ons aanbid die Here nie net wanneer hy vir ons oulike dinge doen nie. Wanneer ons die genade van die Here ervaar nie. Hoekom nie? Het gaan nie oor wat God net vir ons doen nie. Ons is nie die alfa en die omega nie. Ons loof die Here vir wie hy is. Tydig en ontydig. So met ander woorde, God is nie genadig oor hy ons gered het nie, hy red ons oor hy genadig is. Dis 'n fyn lyn. Hy is nie genadig omdat hy ons gered het nie, omdat hy genadig is, red hy ons. Al het God niemand gered nie, is hy nog steeds 'n genadige God, want dis wie God is. As ons een van sy eienskappe wegvat, is hy nie meer God nie. So hy is 'n genadige God. Nou vra jouself af, prys jy net God vir dit wat hy vir jou doen? Of prys jy hom vir wie hy is in jou lewe? Gaan toets dit in jou lewe. Nou ons gaan afsluit met die derde punt, dat die Here ons heerlike koning ook is. Vers 11 tot vers 13. Nou vers 11, doen hy iets spesifieks, kyk daar. Hulle maak melding van die heerlikheid van die koninkryk en spreek van die mag. Sien julle dat hy nou spring van die koning na die koninkryk toe? So nou begin hy dit wat aan die koning behoort, ook te besing. So is hy wissel ratte. So hy skryf nou oor die koninkryk. En deur die koninkryk te beskryf en dit te besing, wat doen hy? Hy verhoog die koning van die koninkryk. Want aan wie behoort die eer van die koninkryk? Aan die een aan wie die koninkryk behoort. So hy is nie besig om iets anders te doen as om God te prys nie. Hy span alle maniere in om God te prys. So Dawid doen. Nou in vers 12 kry ons dan die volgende. Nou vers 12 en 13. In vers 12 kry ons die eerste facet van wat 'n Christelike lewe dan moet wees. En in vers 13 kry ons die tweede een. Nou luister daarso, vers 12 sê, om aan die mensekinders sy magtige dade bekend te maak en die glansryke heerlikheid van sy koninkryk. U koninkryk is 'n koninkryk van alle eeue en u heerskappy duur deur al die geslagte. Sien julle dit raak? So met ander woorde, die eerste punt wat hy maak, die eerste facet van ons lewe is ons getuig. Hy wil die werke van die Here bekend maak. En die tweede facet van die Christelike lewe is ons aanbid. So dit kan in die twee dele opgevang word. Getuienis en aanbidding. Dis wat die Christelike lewe is. Ons getuienis gaan oor hoe ons leef. Die Griekse woord vir getuig is martelos, wat beteken om 'n martelaar te wees. So wanneer jy ly vir die Here, getuig jy. Jou lewe is met ander woorde die plek waar jy getuig van God. So 'n gelowige is 'n getuie wat aanbid en 'n aanbidder wat getuig. Die twee komplementeer mekaar. Jy kan nie 'n getuie wees sonder aanbidding nie. Jy kan nie 'n aanbidder wees sonder om van die Here te getuig nie. Dis twee wat hand aan hand gaan. Sien julle hoe wie God is vir Dawid gedryf het tot aanbidding. Die verse maak dit duidelik. Hy kyk na God en daar's geen ander reaksie as om uit te bars in lofprysing. Nou, die kennis van God wat ons in ons koppe het, moet ons harte warm maak vir die Here se eer. Dit help ons nie. Ons het net 'n klomp kennis van die Here, maar ons het daai Here wat ons kennis van het nie lief nie. As ons die kennis van God opdoen, moet ons harte brand van liefde vir die God wat ons ken. Hoekom? Want dan aanbid ons. Dan dryf dit ons tot aanbidding. Die Bybel sê, selfs die duiwels ken God en hulle sidder. Kennis red ons nie. Sien wat ons red nie. Kennis moet in lyn gebring word met 'n hart waarin die Gees 'n werk begin het om God te loof. Die twee komplementeer mekaar. Gaan toets dit maar. Ek ken nie baie mense wat oor die Here praat wat nie met die Here besig is in hulle slaapkamers nie. Ek ken regtig nie sulke mense nie. Die mense wat oor die Here praat wat ek ken, is mense wat jy met hulle Bybel sien. Dis die mense wat praat oor die Here. Jy kan nie verwag om getuienis te kan lewer as jy nie die Here aanbid nie. Jy kan dit nie verwag nie. Dit werk nie so nie. Spreuke sê dit. So het nou ook gesê, uit die oorvloed van die hart, praat die mond. Dis duidelik. Nou,
as ons getuies wil wees vir God, moet ons met ander woorde sorg dat ons soek aan aanbidding. En as ons 'n hoë vorm van aanbidding wil hê, moet ons begin om te getuig van God. Twee komplementeer mekaar. As ons 'n hoë vorm van aanbidding wil hê, moet ons getuig van God. So jou beeld van God kan gesien word in hoe jy aanbid en hoe jy getuig. Dis wat dit in kort beteken. En dan word dit sigbaar in hoe jy lewe. Dis wat die teks sê. Nou, as ons net na Dawid se lewe hier kyk, ons kan sien hoe Dawid aanbid. Ons kan sien hoe Dawid getuig. Hoekom? Want ons sien die beeld wat hy van God het. Gehoor hoe groot hy God aanskou. Nou uit onsself uit is ons nie in staat om dit te doen nie. Uit onsself uit kyk ons na God en ons sê nee, ek wil op die troon wees. Ek wil nie nou hê God moet op die troon wees nie. So wat het ons nodig? Ons het die Gees se leiding nodig om ons te lei dat ons oorlog kan maak teen die werke van die vlees. Dis wat ons nodig het. So dis dan die gebed dat die Here in ons harte 'n werk sal begin om ons te dryf tot aanbidding wanneer hy ons in sy woord, deur sy gees, dieper inlei in die waarheid. Dis die gebed wat in ons harte moet brand. Hoekom? Want dan sal ons 'n hoë aanbidding hê. 'n Aanbidding wat waardig is teenoor 'n groot God. Lae aanbidding pas nie by die God wat ons dien nie. Dis nie gepas nie. Hoë aanbidding pas by God. En dis wat Dawid hier aan God toeskryf. So mag die Here ons help daardeur. En mag ons deur sy gees lei om dit te doen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, Here, ons loof en ons dankie vir u woord. Here, dat ons hier voor ons afgeskilder kan sien hoe groot u is, hoe goed u is, hoe genadig u is. Here, dat ons iets kan sien van wie u is. En Here, ons vra dat u ons deur die gees sal help, dat u ons dieper in u woord wat die waarheid is sal inlei, dat ons beeld van u gevorm sal word, o Here, dat dit 'n Bybelse beeld sal wees, en dat ons lewens sal wees van aanbidding, en Vader, dat ons sal getuig van u. Here, ons dankie vir u seun, wat u gestuur het, Here, en dat ons ook hier nou kon sien, dat hy die koning is, wat waardig is om geprys te word. Here, u het alle mag aan hom gegee, en hy sit aan u regterhand, en hy regeer van daar af. Here, help ons. Lei ons deur u gees, dat ons lewens waardig sal wees, die evangelie. Here, waar ons ook na die nagmaal sal gaan vier, vra ons dat u ons sal help om dit te doen, tot eer en verheerliking van u naam, en o Vader, dat ons ook daar in ons geloof versterk mag word. En ons bid al hierdie dinge, in die naam van ons koning, Jesus Christus. Amen.